in en ommers hier in Jacaranda. Ek sê mos altyd vir julle is daar beslis nie net jacarandas nie. Ek is byvoorbeeld hier nou in 'n splinternuwe inkopiesentrum wat sopas nou hier is, nog nie eers alles klaar gebou nie. Het ek die voorreg om te kuier by 'n interessante klerewinkel. Nou ek gaan die eienaar van hierdie klerewinkel vra om homself aan julle bekend te stel en dan gaan ons sommer hoor wat doen hulle alles hier. Goeiemiddag, ek is Anton van Zyl en die klerewinkel se naam is Myraki. So ons verkoop 'n wye verskeidenheid van klere, maar ook unieke klere wat mense nie oral kan bekom nie. So ons het boerboel, ons het die grootste verskeidenheid van boerboelklere in Centurion en dan hou ons ook ons eie brands aan, Myraki en Forever Ripping Jesus. Ons het ook Republiek en Richline. So dis alles klere brands wat mense oral kan kry nie en ons glo ook om produkte aan te hou wat 'n storie vertel. So ons hou daarvan om produkte te verkoop wat 'n storie vertel. So al ons eie klere, Myraki vertel 'n storie, elke print vertel 'n storie en dis dieselfde met die Forever Ripping Jesus brand. Dit vertel ook 'n storie. Boerboel, soos almal weet, het ook maar 'n storie agter hulle. Wys jou vleis. En ja, ons wil net unieke klere brands verkoop. Ja. Nou ek is ook mal oor stories. So ek wil nou vir jou vra, is dit moontlik om een of twee van hierdie, want jy sê elkeen vertel 'n storie, so sal ons asseblief dan by Myraki kan begin en vertel vir my Myraki se storie. So Myraki se storie, dis my en my vrou se brand wat ons begin het toe ons die winkel oopgemaak het. Die winkel het ons oopgemaak in Desember. En ons het gekies om dit hier by Rockfields oop te maak, want dis ook dis nie 'n mall nie. Dis 'n klein gemeenskap van winkeltjies waar mense ook bietjie meer persoonlik kan wees met die kliënte. Ons kan persoonlik met die kliënte praat. Dis nie daar's nie winkels hier wat jy ook oral te sien nie. So toe het ons besluit om ons eie brand in te bring ook, net om dit 'n bietjie meer ons uit te sonder bo ander winkels wat alle brands hou. So met Myraki se klere, hoe ons op die naam afgekom het, is ons is mal oor kakie klere. So bos, klere vir die bos. So toe sê ons, okay, maar kom ons noem dit Myraki. En dan die prints het ons 'n vrou, 'n dame wat dit vir ons design, sy teken dit met die hand. So elke design is uniek ook, jy gaan dit nie net van die internet aftrek nie. En dan ons hou ook van die bosveld, ons hou ook van die see. So een van die prints is above and below. So dis die bosveld bo en onder is die see, want ons scuba ook en ons hou daarvan om bos toe te gaan, ook te gaan jag en so. So dis alles 'n storie wat dit het prints op wat 'n storie vertel. Daar's ook een van die Drakensberge wat die dame wat dit vir ons teken, haar eie persoonlike foto gevat het en dit op die hemp gesit het wat sy geneem het. So dis ook nou weer mense se stories waar hulle deur die Drakensberge gaan stap het en hulle koppel 'n foto aan 'n storie en 'n gedagte toe hulle daar was. So dis vir ons spesiaal. Ja, en dis so uniek in Suid-Afrikaans, nê. Nee. Alles hier word, alles wat julle hier verkoop, is ek reg as ek dink dat dit word in Suid-Afrika gemaak? Die brands is almal local brands, behalwe Richline, dit kom van Nieu-Seeland af, maar O ja, dis Boerboel ook interessant, want daar is soveel Suid-Afrikaners in Nieu-Seeland. In Nieu-Seeland ook, ja. So Richline kom van Nieu-Seeland af. Richline is 'n Nieu-Seelandse brand, Boerboel is 'n Suid-Afrikaanse brand, Republiek is 'n Suid-Afrikaanse brand en dan ons Myraki brand en die Forever Ripping Jesus is ook 'n Suid-Afrikaanse brand. Vertel my iets oor Boerboel, want Boerboel Boerboel, ek dink 'n mens hoef nie te veel van hulle te sê nie. Hulle adverteer hulle self baie goed. So ja, Boerboel is die groot slogan op dit is maar wys jou vleis. Dus as jy 'n bietjie stywer broeke soek om jou bene af te wys. En ook net om netjies te lyk en hulle hemde sit goed op 'n mens. Goed, ja, Ja, en wys jou postuur goed. Wys jou Wys jou vleis. vleis goed. En dan die Jesus Forever Ripping brand. Jesus. So ons is Christene en ons glo ook daarin om ons Christendom Te wys. te wys en uit te leef. So ons het dit ook nou maar, dis ons brand, maar ons het gekies om dit in te sit om ook te wys dat ons Christene is en ook net om 'n conversation te kan begin met iemand. As hulle inkom en hulle sien dit en hulle vra waarvan kom dit af, dan kan ons sê dis 'n Christelike brand. Ons fokus op God. Hy het ons geskape en ons wil ook hom alle eer bring. So deur die brand in die winkel te sit ook, sien ons dit net as 'n conversation starter vir mense wat nog nie gered is nie en wat nog nie God Dis ken 'n wonderlike plan. En dan sien ek die pragtige vullies, is dit Dis ook ons eie brand, dis Wille Eie. Wragtig. Wel, dit is vir my die mooiste naam, want ek meen 'n vellie kan jy oral heen aantrek. Vellie kan jy oral heen Dis 'n aantrek. Wille Wragtig Dis 'n Wille skoen. Wragtig skoen, ja. En dis fantasties. Ek geniet dit verskriklik om hier by julle te kuier, want dit is so lekker. Mens kom ons nou nie meer in winkels waar Suid-Afrikaanse goed is nie. Ek nie laat ek dink ons is nou uniek nie, maar ek dink ons is 'n bietjie. Maar dis fantasties dat julle ook nou 'n hele winkel het vol van dit. En ek waardeer dit vreeslik dat jy ons hier ontvang het en vir ons vertel het waaroor gaan my raakie, en mag dit met julle baie baie goed gaan. Baie, Dankie baie dat jy dankie. vir ons die mooi kuier. vertel het van dit. In en om Jacaranda en oral waar julle is. Hier in Pretoria is ook 'n winkel, hier is nie net Jacarandas nie, hier is 'n winkel waar jy al die sterkman broekies kan aantrek, koop en aantrek en die mooi lieflike Christenhempies en hemde wat uit Nieu-Seeland uitkom en hulle eie my rakie, asseblief. As jy nie weet waar dit is nie, dis Rock Fields Village. Dis ook 'n unieke konsep wat hulle hier het. Kom maak 'n draai hier en kom kyk wat gaan hier aan. Tot ons weer gesels. Bye.